Is jy ook een van die mammas wat graag 'n online besigheid wil begin, maar jy is bang omdat jy nie tegniese vaardigheid het nie? OK. Ek was dieselfde. As dit by tegniese goed kom, hardloop ek ver weg, omdat ek is bietjie versigtig vir tegniese goed, omdat ek baie min tegniese skills het. Vir die van julle wat my nie ken, ek is Carol, 'n ma van 4 wat net moeg geraak het van die hustle. Ek het moeg geraak van werk met een salaris en dit het net nie vir my gehou nie. Maar ek het hierdie online besigheid begin sonder enige tegniese vaardigheid, met 'n stelsel wat vir my 24/7 werk. So as jy 'n besigheid wil hê en jy het nie tegniese ondervinding nie, comment "vaardigheid" en ek help jou om hierdie online besigheid te begin sodat jy ook 'n inkomste kan bou sonder tegniese vaardighede.